Hele, ik deel bakker en een van die opwindende goed wat hierdie week plaasvind is die cage by die boardwalk. Ons gaan bykie de Mandela stijl doen waar ek in die hok gaan sit vir 67 uur. En dit is als herkenning aan Nelson Mandela dag wat hierdie saterdag die 18e juli plaasvind. Kom, ek gaan wys julle bykie hoe die hok lyk. Dus jullie kunnen zien die hok is een replica van hoe Nelson Mandela sy cel gelyk het. En ons het die hele voorkant en ek klim hier so in die 15e 8 uur die aand en ek klim die 18e 2 uur aan middag uit. So het gaan 67 uur is heel tyd in die hok waar ek glad nie uitklim nie en baie geld insamel vir ons liefdadigheidsontwikkeling wat plaasvind op Port Elizabeth.